Wel, Trappe is een beetje van een nietskeppende theaterstuk. Ons het iets niets probeer, ons het gevoel is tyd, daar is nie genoeg rillers en sulke goed in die theater nie. En toe dok ons doen dit. Kom ek verduidelik julle vinnig waaroor gaan die produksie. Het gaan basis oor hierdie vier mense wat in hierdie keller aangehou word, maar hulle is nou al so lank daar dat hulle nie meer weet van die wêreld daar buiten nie. Die keller het hulle enigste wêreld geword en hulle het hierdie milieu geskep waarin hulle self leef. Nou, aan die bokant, aan die een punt van die keller is daar hierdie trappe en dan aan die bokant van die trappe is daar deur. Nou, elke dag gaan die deur een keer oop en dan kom daar nou sakke kos en gereedskap deur. Die mense in hierdie keller het toe nou besluit, hulle het 'n geloof gevorm om hierdie struktuur van hierdie trappe, want dit is die hemelruim wat vir hulle goed stuur. En ons produksie begin dan met wanneer 'n nuwe mens, 'n jong dame deur die trappe kom en sy begin al hierdie nodige vrae vra van wat is buitekant en hoekom ontsnap ons nie? En dit is tog aan die einde wat van die dag wat ons produksie doen. Dit vra al daai belangrike vrae van hoekom laat die karakters toe dat hierdie goed aan hulle gebeur? Hoekom is ons hier? Waarom gebeur hierdie goed met ons? En ons besef aan die einde dat dit is omdat ons as mense toelaat dat hierdie goed gebeur, dat die goed met die karakters gebeur. Hulle kan nie verander tot ons nie verander nie. En ons probeer hierdie storie so oordra aan die mense en ons probeer dit tog nie net metafisies maak nie, maar tog 'n storie waar mense kan belangstel en 'n volg en 'n struktuur volg, dat dit nie net 'n boodskap lewer nie, maar tog 'n lekker storie kan lewer self. So ons wil baie graag hê dat julle almal die produksie kan kyk. Ons het 'n Facebook page gemaak vir Trappe. Ons het 'n lekker trailer daar, julle kan daarna gaan kyk. Dit is verskriklik lekker wees, as jy lekker ambiance, die gevoel van die stuk, dat julle kan verstaan waarmee ons werk.